Dit is nou dag 5 van week 3 en Reinhard, ons het darem 'n amazing journey die laaste 3 weke gehad met Each One Reach One. En ek wil die vraag vra, jy weet, die Bybel praat van bekeer julle. Ja, dis wat ons nou gister van gepraat het, nee, hoe lei jy iemand tot bekering, daai proses? Dis waar ons nou is. Jy weet, so wat daarna? Ons lees op 'n paar plekke waar Jesus sê, gaan bekeer hulle, in Matteus 28, weet die Great Commission sê, gaan en gaan vertel vir die mense, gaan bekeer hulle, en dan sal hy die sleutel en hy sê, gaan en doop hulle in die naam van die Vader. Ja. En ons weet dat doop is natuurlik 'n fisiese simbool van 'n geestelike realiteit, en ek dink mense wat hulle self laat doop, meeste van die tyd is bewus van daai, van hierdie is 'n simbool van wat met my in die gees gebeur het. Ek het saam met Jesus gesterf, ek is 'n nuwe mens, ek het opgestaan. Maar 'n deel wat ek nogal sien mense baie keer mis is, luister, maar doop is ook 'n simbool van om deel te raak van Jesus se liggaam. Ja, ek dink mense mis baie keer dat ek word nie net gedoop, weet, in sy dood gesterf en opgestaan nie. Ek word in die kerk van Jesus ingedoop. Ja, die bruid, ja. En ek word deel van 'n liggaam wat Christus se liggaam is, wat ons die kerk noem. Ja. En wat beteken dit? Jy weet dat doop is 'n eerste stap eintlik in 'n proses wat nou volg. Ja, so doop is nie net hierdie oomblik waar ek vir almal wat my tot nou toe geken het, sê, hoorie ouens, watch this space, ek is 'n nuwe mens. Jy weet, dit wat ek was, is ek nie meer nie, verwag nuwe dinge, is amper under new management, nee, so amper wat ek vir mense sê wanneer ek gedoop word. Maar dis ook 'n ding van, hoorie, ek raak deel van 'n kerk, want ek het kerk so nodig. Jy moet onthou, hierdie persoon, hierdie een persoon wat ons nou bereik het, nee, die idee van disipelskap is dat hy in 'n proses ingaan, dat hy op 'n stadium word hy die een wat iemand gaan haal. Ja. En inbring. En dit is hierdie organiese sisteem van disipelskap wat Jesus kom neersit het, wat net oor die laaste 2000 jaar soos 'n veldbrand, ons is in die hele gedagte van 'n spaak en 'n vuur en alles, versprei soos 'n veldbrand, want iemand kom nie net en sê, okay, ek het dit nou, en nou wag ek vir die dag wat ek nie meer op aarde is nie. Is soos, nee. Ek wil ontdek, want die Here het daai selfde visie, het hy vir my gegee, en daar's 'n klomp mense wat hy oor my pad gaan stuur, en ek het nodig om nou te leer. Die Here het my die krag gegee, die nuwe lewe gegee, en 'n gemeenskap leer jou hoe om te werk met daai krag, hoe om verantwoordelik te leef oor daai krag. En ek dink dis waaroor hierdie 3 weke gaan, is dat ons as die kerk raak 'n gemeenskap wat hierdie proses verstaan wat die Here in mense se lewens het, dat ons mense kan bring op daai plek en weet hoekom ons verhouding bou, hoekom ons bid vir mense en hoekom ons hierdie hart van God wat ons opgetel het, hoe ons dit uitleef, en dat ons besef dat as ons iemand bring op daai plek van dat hulle doop, dat dit nie vir ons stop daar nie, dat ons juis omdat ons weet hierdie mense het dit nodig wat die Here kom gee deur die kerk, hierdie proses van groei, hierdie proses van deel raak van God se gemeenskap, dat daar's nog tree wat nou verder gegee word, en dat ons eintlik daai persoon nie verwag dat hulle nou weet wat om te doen nie. Ons moet hulle begelei in hierdie proses. Ons moet hulle in die volgende stappe invat, en ons behou daai verhouding en ons neem daai verantwoordelik en daai inisiatief om intentioneel in hulle lewe saam met hulle te stap en vir hulle te help en te sê, maar wat is nou die volgende tree? Ja. Is daar 'n proses? Is daar 'n groep waar jy moet by inskakel? Weet, behalwe nou om Sondag kerk toe te kom en so aan. En daai goed, dink ek, is wat ons moet verstaan, hoe ons saam as 'n familie op missie besig is om elkeen net 'n each one reach one, 1, 2, 3 en baie meer mense wat in hierdie proses dan ook word mense wat dieselfde sal doen as wat hulle by ons gekry het in hierdie proses van disipelskap in hulle lewe. Is skrikwekkend. Meeste mense se rede hoekom hulle nog nie gedoop wil word nie, is hulle sê, ek is nog nie reg nie. Ja, dis asof waar. die doop 'n eindpunt is. Ja. Sê, daar's een ding wat jy moet doen. Jy moet tot bekering kom. Ja. En het jy dit gedoen? Ek het. Wel, dan is die doop 'n beginpunt. Yes. So beginpunt, want uit dit uit is jy in 'n gemeenskap. Ja. Daai gemeenskap leer jou, hou jou Ja. verantwoordelik, dit vorm jou, nee, Ja. yster slyp yster, daai Ja. hele proses. Ja. En jy word gevorm in wat die Here se plan met jou was. So ons wil jou uitnooi om hande te vat met elke ene binne in ons community. En dalk is jy in 'n ander gemeente, dalk kyk jy vanuit 'n ander perspektief en 'n ander konteks uit, maar die beginsel bly dieselfde uit die woord uit. Dat Jesus het ons geroep, Jesus het ons gestuur om elkeen uit te gaan en elkeen van ons is geroep om iemand te bereik en om hulle te bring in 'n plek waar hulle in hierdie verhouding met God herstel is. Gaan nou na die beskrywing van die video om vandag se vrae deur te werk.